Goeienaand familie. Man, ek hoop dit gaan goed met jou. Ek hoop die Here bless jou uit jou sokkies uit, man. Ek hoop dit gaan goed met jou. Weet jy wat? Die Here is lief vir jou. Jy's kosbaar vir hom en weet dit jy's kosbaar vir my. Heksie, vir jou baie dankie dat jy die tyd uitkoop om hier die middel van die week kragsessie saam met my in die woord van die Here te geniet. Nou ons het Vrydagoggend gekyk dat die krag van die bloed en om die bloed in jou geloof te behou, om die krag van die bloed nie te verloor nie nog steeds daarin vashou in die geloof. En ek wil graag net vanaand so 'n bietjie verder ook oor die bloed van Jesus met jou gesels. Ons het geëindig. Ons geëindig 'n uh, 'n uh, Vrydag om te wys dat die bloed van Jesus reinig ons. Dis virreiniging. Maar hoor wat leer die woord tot ons en ek dink dit is belangrik dat ons dit sal ag, daarop sal slaan en dit sal waardeer. Werk ek die kosbaarheid van Jesus se bloed waardeer en nie die waarde daarvan misbreek en verloor nie. In Hebreërs 10:10 na van vers 11. Onder die ou verbond staan elke priester dag vir dag op diens en bring hy oor en oor dieselfde offers wat tog nooit sonde kon wegneem nie. Dit was die ou verbond. Dag vir dag. Wat sou kom ons koning? Toe kom Jesus, toe kom ons verlosser, toe kom ons hoë priester. Maar ons hoë priester het vir die sones net een offer vir al die tye gebring. En na na op sy op die ereplek aan die regterhand van God gaan sit. Jesus die seun. Jesus die seun, die hoëpriester gaan sit aan die regterhand van die Vader. Want hy het 'n kragtdaad gedoen. Hy het sy bloed geoffer net eenmaal. En die krag daarvan het vandag nog die krag om my en jou te reinig en nie net dit nie die volgende te doen deur sy een offer vers 14 het hy al sy mense vir altyd volmaak heilig ek wil weer vir jou lees deur sy een offer van bloed die bloed is so kragtig het hy al sy mense die wat aan hom behoort die wat 'n verhouding met hom is die wat hom liefhet die wat hom aangeneem het, die wat werklik in hom glo vir altyd volmaak geheilig. Sy bloed heilig jou. Sy bloed reinig jou. Dis kosbaar. Nou hoe werk dit nou? Beteken dit ek kan doen wat ek wil? Nee, maar hy gaan verder. Die Heilige Gees bevestig dit vir ons wanneer hy in die eerste plek verklaar, dit is nou die verbond wat ek hierna met die volk Israel gaan sluit, verklaar die Here. Ek sal my opdragte inskryf in hulle harte en ek sal dit in hulle verstand graweer. Ek sal my opdragte. Dit wat ek verwag nou van hulle. Skryf in hulle hart en hulle verstand. Ek weet wanneer ek gefouteer het. Die Heilige Gees praat dadelik met my in my hart en in my gedagtes weet ek dadelik ek het nou troeg gemaak. Ek het nou iets verkeerd gedoen ek het nooit so keerd gedoen. En dan hardloop ek dadelik na my hoofpriester toe, na die troon van genade toe, en ek gaan smeek vir genade. En ek gaan bely wat ek gedoen het. En as ek dit ten opsigte van iemand anders gedoen het, dan gaan smeek ek en ek bely vir genade sodat ek weer gereinig kan word in sy bloed en skoon gemaak in bloed, in bloed skoon gemaak kan word. Maar dit is kosbaar hierdie bloed. En ek kan nie anders as om op die volgende vers vir jou te lees nie. En ons moet onsself hiermee ek dink wakker hou, kontroleer. En dit is vers 26. As ons opsetlik bly sonde doen nadat ons die volle waarheid leer ken het, bly daar geen offer vir die sonde oor nie. Bly daar geen offer vir die sonde oor nie. Daar is nie 'n ander offer nodig nie, sê Vers 18. Daar is geen ander verdere offer nodig vir sonde vergifnis nie. Maar ek kan nie die offer wat vir my gebring is kan ek nie tot nut maak in my lewe as gevolg van opsettelike sonde wat die woord pertinent duidelik sê en die Heilige Gees in my hart en my gedagtes duidelik sê ek moet stop nie. Ek kan nie aanhou om dit koester en vertrou dit in my lewe. Dis gevaarlik. Dit hoort nie so te wees nie. Want sê as ek dit doen. Vers 29. Dit dink net hoeveel swaarder sal hy straf van daardie mense wies wat die seun van God onder hulle voete vertrap. En die verbondsbloed wat hulle geheilig het. So met wie praat hy? Hy praat met sy mense want hy sê sy bloed het sy mense geheilig. Die verbondsbloed heilig sy mense. So hy praat hier met kinders van die Here wat hy geheilig het in sy bloed. Met minagting beheen en die gees van genade beledig. As ek opsetlik. Die stem van die Heilige Gees vir ondagsaamene weet dat hierdie ding wat die woord duidelik sê in my lewe nie woord te wees nie en ek hou maar net opsetlik aan dan vertrap ek die bloed, die kosbare verbondsbloed en ek beledig die Heilige Gees. Ou mense, ek dink ek hoeverder daaroor te praat nie te poort jou hart te roer net soos wat dit my hart roer. Ek het dit vandag toe ek dit lees uh, heeltyd gesê Here As daardie opsetlike sonde in my lewe is wys dit uit. Is daar iets iets wat daadwerklik opsetlik 'n gewoonte is, wys my dit dat ek daarmee kan klaar maak want ek bloed is so heilig en so kosbaar. Want kyk wat doen sy bloed. Vers 19. Ons spring so 'n bietjie. Broers en susters, ons het dus nou deur die bloed van Jesus volle vrymoedigheid om in die hemelse heiligdom in te gaan. Hoe kom wat ons word gereinig en geheilig in sy bloed. Nou kan ons met vrymoedigheid die allerheiligste teenwoordigheid van God ingaan. Daar by die troon waar Jesus aan die regterhand sit. Kan ons genade vind en gereinig word en geheilig word. Hy het hierdie nuwe lewendige lewegegewende skies. Hy het hierdie nuwe lewegegewende pad wat deur die binneste voorhangsel tot by God gaan vir ons oopgemaak deur veronste sterf. Het hy het dit oopgemaak. Die heiligdom oopgega maak. Kom ons gaan dan die heiligdom binne, ja, tot voor God met opregte harte en absolute vertroue. Terwyl ons harte besprinkel is, gesuiwer is van 'n skuldige gewete en ons liggaam gewas is met skoon water. Hierdie kosbare bloed wat ons deel van ons geloof met maak. Maak dit ons tot voor God die Vader kan staan in sy heiligdom. Hom kan ons bid. Hom kan eer. Hom kan loof. Hom kan prys. Wat is hy bloed? Wat is hy bloed se waarde in jou lewe? verloor nie. Helaat ons tog nie soos party gemeenteliede die gewoonte het vir sy om die gemeente by einkoms te by te woon nie. Kom ons moedig mekaar aan omdat ons sien dat die dag van die Here se koms alu nader is. As ons opsetlik bly sonde doen, as ons opsetlik bly sonde doen. Ek wil afslaan vir te sê die voorreg om voor God te staan en hom te aanbid het die bloed van Jesus gekos. Dis 'n duur prys. Dit is nie 'n goedkoop prys nie. Dit is die bloed van Jesus, hy seën gekos. Dat ons voor hom kan staan saam met medegelowiges om hom te aanbid, hom te loof en te prys. En as ons dit nie meer doen nie, as ons nie meer voor hom staan en hom aanbid nie, is dit in die oë van die Here 'n groot verkeerdheid. Dit hoort nie so te wees nie moenie moenie ek vra jou moenie die bloed van Jesus in jou lewe moenie dat hy waarde verlore gaan nie bou dit kom ons bid saam Vader dankie vir u bloed dankie vir die bloed van Jesus Christus u seën wat aan u regterhand sit ja u is God Vader u seun en ook ons hoëpriester sit aan die regterhand en sy bloed het eenmaal eenmaal vir ons gevloei en het ons steeds krag in ons lewe om ons te reinig en te heilig. Laat ons nie opsetlik met u bloed speel en sonde toelaat opsetlik in ons lewe nie. Laat ons die vrymoedigheid hê wat die bloed vir ons bewerkstellig het om voor u troon te staan en reg voor u te staan en u te aanbid by enige byeenkomste. Sodat sy verval in opsetlike sonde en opsetlike agteruitgaan van ons gees nie, maar dat ons die hele tyd in 'n intieme verhouding met U bly staan en nie die waarde van die bloed, die bloed van Jesus in ons lewe verloor nie. Dat ons dit sal verstaan en waardeer. En ek bid dit in Jesus naam. Homie. Jesus kosbaar. Maar die bloed van Jesus is nog meer kosbaar. Waardeer dit. Sê vir hom dankie. Aanbid die Here. Lof en prys hom saam met ons. Want hy is kosbaar. Mag die Here jou seën en jou liefelike hand verder. Tot sins.